Assim, a Bíblia aí, já tem esse ponto mais nóis. A Johannes, gosta de ver. Nós vamos ler para o verso 12. En op die derde dag was daar een wynhoftrou Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. En Jesus en sy disippels was ook na die wynhof genooi. En toe daar wyn kom, sê die moeder van Jesus vir hom, hulle het geen wyn. Jesus sê vir hom, vrou, wat het ek met u te doen? My uur het nog nie gekom. Sy moeder sê vir die dienaar, net wat hy vir julle sê, moet julle doen. En daar het volgens die reinigingsgebruike van die jode 6 klipkanne gestaan, wat elkeen 2 of 3 mankers hou. Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol water en hulle al tot boot toe vol gemaak. En hy sê aan hulle, skep nou uit en bind dit vir die hoofdienaar en hulle het dit gebind. En toe die hoofdienaar die water proe wat wyn geword het, en hy het nie geweet waarvandaan dit was nie, maar die dienaars wat die water geskep het, het geweet, roep die hoofdienaar die wyn op en sê vir hom, elke mens sit eers die goeie wyn op, en wanneer hulle goed gedrink het, dan die slegte, maar hy het die goeie wyn op nou toe bewaar. Hierdie eerste een van sy tekens het Jesus te Kana in Galilea gedoen, en hy het sy heerlikheid geopenbaar en sy disippels het in hom geglo. Daarna het hy na Kapernaum afgegaan en hy het sy moeder en sy broers en sy disippels en hulle het daar nie baie lank gebly nie. Tot sover. Nou, as ons dink, as jy nou 'n volgeling van Jesus word, dan is daar soveel dinge wat jou verras en bewindering van. Maar dan kom ook mens op sekere goed wat jy gedoen het, wat jy bietjie oor, maar jy verstaan nie oor wat hier nou kom en waarom nie. En dan is jy half teleurgesteld in die hele proses. Want baie van ons het 'n gedagte oor Jesus en net so die Jode het 'n gedagte oor Jesus gehad of 'n gedagte gehad oor die Messias wat nie in ons prentjie en in hulle prentjie pas. En dan kom hy en hy doen heel iets anders en iets wat baie uitstaan hier so is, het julle geluister wat julle gelees het. En dit is dat dit wat hier gebeur was sy eerste wonderwerk wat hy gedoen. Dit was sy inleiding. Nou, Salomon sê, dit is 'n goeie beginpunt. Yes, weet vir al ons ouders wat nou in die kerk gewoon het, maar nou nie sjoe met jou. Hier kom Jesus as 'n wynmaker. Sy eerste wonderwerk, hy kom op die verhoog, en hy stap op die verhoog en hy maak wyn. Baie van ons sal sê, dis 'n bommer, dis 'n antiklimaat, dis dit jy. Ja, daar sy nog kom met en iemand uit die dood in opgewek, het sy eerste wonder, ek daar goed, wat doen Jesus? Hy kom met maak op my. Jy weet dat, ons op college, jy weet jy, ons het hier docente gehad, en dan, wil ek hierdie ding uit die deel en sê, maar Jesus het nie regte wyn gemaak nie, hy het iets anders te gemaak, en soos een ouder gesê, maar dan is het ons duidelik gestaan. Jesus het wyn gemaak, maar ek wil jy oor die theologiese redenasie kan doen. Ek wil vir jou 'n prentjie skep. Jesus, op baie stadium, neem ons aan, was nou, het sy ouwe huis verlaat, sy pa, ons weet nie lekker wat met sy pa gebeur het nie, dat party kommentaar sê, Josef het bevroor uit het om doodgaan, ander sê hy was net non-existing of en so, maar ongeag, Jesus word genooi, saam met sy ma, na hier, trouwe, ons praat na mooi Afrikaans, hy word genooi na trouwe, en hier is Jesus, saam met sy ma, dat hy trouwe, en hier kan jy hulle, want nou, die joodse traditie van trouwe was nie een uur lang, die ding van die uur trouwe,
En wanneer ek het toe doen, 20 minute maximum preek, so dat die ouders nou kan kyk. Maar hierdie trouwe was 3 dae lang. Wat was hierdie trouwe? Was dit een te rui en dit was een kaie rui en dit was net een lekker trolle by die kont. Nou imagine jou, sit jou dan die kwentje van hierdie paardie wat nou wil trouwe. Jong verlief, beplan die trouwe, maar so nou opgewonde en hy maak hulle nou die voorsiening van al die lekkernye. En hier is ook om Jesus. En ek dink, het Jesus nie daar oor? Een bietjie verder gedink. Jy weet, hy was een jong man, het hy nie daar oor gedink. Ek bedoel, hy self ook al, maar in die hele ding van, die trou, jy weet, die eier bijdrof op die plek, en ek gaan nou vir dit uiteindkom. En dan ga jy verslaan dat ek vir jou wil vertel. En hy kom by en hy verwonder om, hy kyk aan die touwe, hy sal met sy male, hy sien die feestig van die touwe. En hier haak die wijze. Hy kom sy male om toe, sê, Jesus, hoor jy so? Die wijn is al, doe niets. Wat doen Jesus hier so? Het hy opgeleid? Hy sê iets vir hom, iets wat baie belangrik is. Hy sê ja, nee, hy sê nie ja, maar nie. En het hy nog, die Afrikaanse, die ou vertaling het nog, die ou vertaling het nog baie nabij, maar selfs die Engels. Hy sê vir hom, woman, vrou, wat het jy met my te doen? Nou, ons sal sê, nee, dan sal hy, jy, Jesus, jy kan nie so met jou man nie. Nee, dis nie wat hier gebeur nie. Hy sê nie oor sorry, maar ook hy hierin. Hy sê, vrou, wat het jy, hy sê, verander het selfs in sy stem toon teen oor. Vrou, wat het jy met my te doen? Wat gebeur hier so? Hy sê, dis baie belangrijk. Hier kom die goddelikheid in werking. Hier kom die preekje van waarom Jesus hier op aarde gekom. Dit weet julle wat. Terwyl Jesus daar was, glo ek, jy weet, in die eerste ding, Jesus het in sy symboliek gedink. Baie keer het hy in sy symboliek gepraat, maar het baie keer in sy symboliek gedink. Ek dink, toe hy op hy die touwe was, het hy verlangde gekry na sy bloed. Sy bruid, ons wat sy bruid is, hy het die preekje gekry van hierdie mooie vrou, hy is die bruid opgevoer. En hy kom en hy verklaar in symboliek, kom verklaar hy wat in die geestelike wereld gaan gebeur, van die geestelike bruid wat gaan opstaan, maar en hy dink ook aan, hy dink ook aan die prijs wat hy sal moet betaal, wat ons volgend gaan herdenk, wat hy moet betaal so dat hy sy bruid opgevoer. En hy sê vir haar, hy kom hier die Messias gedachte en hy sê vir haar, vrou, dit is nog nie my eer nie, dit het nog nie gebeur nie. Ek kan nog nie myself openbaar as die Messias nie. So dit was een versoek wat Jesus aan sy maan, aan Jesus gerig het. Wat nie veronderstel was nie, maar wat doen hy? Hy gebruik hier die geleentheid om symboliek te wys van wat hy op aarde kom doen. En die Bybel sê vir ons, baie mooi, ek dink julle het dit allemaal gemis. Hy het gegaan, en hy het nie die wijdkanne gevat en het volgende. Hy het die reinigingskanne, weet julle wat was die reinigingskanne? Die reinigingskanne was groot kanne gewees. Hy was omtrent, en hy sê nou lekker so. En volgens die kommentare, nou hy net soos 500 liter dit volgemaak. Nou, die reinige kanne was daar gewees, om wanneer jy in die tempel in gaan, want hy was nou by die tempel, nou gaan jy in die tempel in. En, dan gaan jy na die reinigingskant toe, en jy was jouself. Jy maak jyself skoon om in die teenwoordigheid te kan kom van God.
Jy kan nie ingaan, onthou, want jy moet een ding onthou, die Jood. Maar die Jood was nie op hy skoon, dit het hulle nie elke dag gebid. So jy moes jouself op 'n manier gereinig hê om in te gaan in die tempel. Dan kom Jesus, hy gaan baie baie kan. En hy kom, jy moes twee 'n simboliek aan ons. En die simboliek daarvan is, hy verander daai water, hy gooi water in die kan en hy verander dit in wyn. Wat ook vir my 'n demonstrasie is van die Heilige Gees. So met ander woorde, Jesus sê, ek kom en ek gaan in die geestelike wêreld in en ek gaan berei my vrou voor en die vrou wat ek voorberei gaan kom in die geestelike wêreld en my bruid word en sy geheilig word en in haar gaan daar die Heilige Gees wat die wyn simboliseer gaan in hom bly en in haar bly. Is julle by? Met ons oor en so geliek verder beweeg my God. Hierdie nagmaal vanmôre is nie net nog 'n tafel waar ons by mekaar gekom het, maar dis 'n geliek daarvan dat ek en jy losgekoop is, gewas is. Weet jy, dis onderstel om wyn te wees en brood. Die reinigingsproses en iets baie belangrik kom in die gedagte voor. En dit is Jesus sê, sy ma sê vir die mense. En lees om vers 5. Net wat hy vir julle sê om te doen. Doen. Nie iets anders nie, nie jou eie idee nie, nie dat wat jy goed dink, maar dit wat hy vir julle sê, om te doen, doen dit. Want jy sien, wanneer God in ons lewens inkom, en hy iets wil doen, en hy wil ons verander, en hy wil ons verniet maak, en dis ook, Jesus sê ook, jy kan nie nuwe wyn in ou wynsakke gooi nie, maar jy gooi nuwe wyn in nuwe wynsakke. Want jy sien, God kom en hy kom verskep ons net en hy kom en hy kom vervul ons met die wyn, die Heilige Gees. En hy sê, maar ons moet op 'n plek kom waar ons in gehoorsaamheid met God staan, waar hy sal kom en sê, net wat hy sê, wat julle moet doen, doen dit. En ons moet aan 'n plek op 'n plek kom in ons lewens, mense, dat ons sal doen dit wat Jesus in ons lewens sê om te doen. So dat die simboliek van sy grootheid en van sy nabyheid en van sy teenwoordigheid in ons lewens kan uitkom. So dat ons as die kande, as hierdie reinigingskande, ek wil jou voorstel, as die reinigingskan, want ek dink Jesus het gedink, dit is presies wat ek sal doen met my mense. En ek daarom is hy vandag ook vir my nou die wynmaker in ons lewens. En hy kom en hy skink die wyn van die Heilige Gees in ons lewens, van die Vader in ons lewens, so dat ons gereinig en gevul kan word. En weet julle wat? Ek dink ook, hy het gedink aan die koninkryk van God, want op die koninkryk van God, as ek 'n prentjie kry wat hy geskep het, is ook 'n plek waar 'n fees gevier word, maar 'n fees wat gevier word, omdat ons saam met Christus saam met hom aan die tafel kan sit. En daarom sê hy, eendag gaan jy saam met my aan die tafel sit en ons gaan fees vier. Want dit wat al reeds hier op aarde gebeur, sal net saamgevat word wanneer ons eendag by mekaar kom. Maar ons bedoel al reeds ingeënt wees saam met die Vader. Ons bedoel al reeds toelaat, dat hierdie reinigingsproses in ons lewens sal kom en ons sal oorspoel in ons lewens. Ons moet nou al reeds op 'n plek wees waar ons in aanraking kan kom met die volmaaktheid van God in ons lewens.
wat met my gebeur. Ongeag wat my lewenspad vorentoe is. Miskien is jy môre die volgende een wat ek moet gaan begrawe. Ek weet, miskien is dit ek wat iemand anders môre gaan begrawe. Maar een ding, en dit is, dat Jesus Christus, die volmaakte een, sy naam sal staan in ons lewens, as die een wat hy skepping kom doen, kom vernuwing kom doen, van iets soos Vader en my Vader. Dit net, wat kan hy in jou en my lewe kom en van? Dit net, wat hy in my jou lewe kan kom doen. Maar ons moet bereid wees om te op 'n plek te kom waar hy sê, net wat hy doen, doen dit in my lewe. Kom en verander, kom vernuwe. Kom skep, sodat ek anders kan wees. Sodat ek vernuwe kan wees. En dit is wat vanmôre hierdie boodskap van die tafel simboliek vir ons wil kom demonstreer. Net soos wat hy die water in wyn verander. Maar hy vanmôre met hierdie nagmaal vir ons kom sê, die simboliek van die brood en van die kelkie is hierdie ding, dat my liggaam vir jou en vir my gebreek is, dat sy liggaam vir my en vir jou gebreek is, dat sy bloed gestort is vir my en vir jou, so dat ons geheel gemaak kan wees, so dat ons vry kan wees. En deel kan wees aan die Nuwe Testament. Het jy geweet? Alles wat daar is in Christus Jesus, sê die Bybel. Alles wat aan hom behoort. Dit is wat die Nuwe Testament sê. Ja, ek weet van julle, dit sê jy maar die woord verlaat, want dit is so alles wat 'n plan in die riglyn van God se plan in jou lewe is. Alles wat God goed dink in jou lewe, dit is dit wat in jou lewe. En ek en jy moet in hom alles kan ja en amen sê. Ek wil afsluit. En hierdie gedagte. Vers 11 sê. En hierdie eerste van sy tekens het Jesus te Kana in Galilea ontmoet. En hy het sy heerlike mag dit wat in jou lewe gebeur, mag dit wat jy vanmôre vier in die nagmaal, nie jou goedheid en hoe wonderlik jy is, openbaar, maar dat sy heerlikheid in jou lewe, in jou omstandighede, in alles wat jy doen, openbaar. Vanmôre wil God hierdie tafel wat gaan spreek, iets net in jou lewe toe. So dat hy heel eerst is, en heel eerst in wonderwerk het, een skepper was, een pijnker, wat hy vanmôre iets net skep in jou lewe, iets herstel, iets vernuwe. Dat jy vanmôre behoefte het, dat ek vir jou moet bid vir vernuwe, herstel, openbare, en jy nie saam met my staan, ek vir jou gebed kan doen. Heere, vanmôre kom ons na u toe.
Ons kom bid, Here, vir elkeen wat vanmôre staan, sê Here, kom. Vernuwe, herskep, herstel. Soos wat ons U nou leer ken het as hierdie die een wat die eerste wonderwerk gedoen het, Here, wat kom en skep het. Wil ek vanmôre kom bid, Here, dat dit wat U gedoen het vir ons, Here, aan die kruis, dat daar die krag en mag in ons lewens sal oorspoel. Here, dat die heerlikheid in ons lewens geopenbaar sal word, dat U die eer sal kry, want U is alles in ons lewens. Wil ek vanmôre bid, Here, dat U elkeen wat staan, dit in hulle lewens sal doen. Ek vaar dit in die wonderlike naam van Jesus Christus.